Die Here vra nie baie nie. Hy vra absoluut alles. En dis wat die vers impliseer. As jy nie jou kruis opneem nie, is jy nie werd om agter my aan te kom nie. So die Here vra regtig alles. Nou, luister, as jy nie broodkrummels gee, dan gaan die Here dit aan die begin vat. Maar iewers op 'n stadium moet ek en jy vir mekaar sê om te sê, ek is in pens en potjies. Ek hou niks meer terug vir die Here nie. Die Here het alles van my. Hy het nie 'n beheerende aandeel in my lewe nie. Hy het al die aandele in my lewe. Alles is oorgegee aan hom. Okay, so dis die eerste op 'n leidende opmerk. Die tweede ene.